Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Ek wonder of jy nog van hierdie ou fluorescent ligte dalk in die huis het. Miskien daar in die garage of in die stoorkamer. Ek het so 'n fluorescent lig daar in die winkel. En in die week kom ek agter dat hierdie hele lig met sy twee buiste dood is. Daar's nie lig in die hoek van die winkel nie. Ek dink die hele lig het dalk gebreek en ek sukkel om op te klim met 'n leer en ek haal die een buis uit. Ek sit 'n ander een in en tot my verbasing werk al twee buise. En besef ek dat hierdie lig is so gekoppel dat wanneer die een buis dood is, dat die ander een ook dood is. En wanneer jy dan net die een vervang, dan werk al twee weer. Sjoe. Dit laat my besef dat hierdie een buis kan nie werk sonder die ander een nie. Hulle is in series, is hulle gekoppel en dit maak dit nogal ingewikkeld. Waarmee is ek vanmôre besig? Ek is vanmôre besig met Galasiërs 6 vanaf vers 2. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Jy sien, en ek het al baie hieroor gepraat, dat hierdie een buis kan nie werk as die ander een nie werk nie. En ons leef in 'n wêreld waar baie mense swaar dra, waar baie mense swaar trek, waar mense deur moeilike tye gaan en mense mekaar nodig het. Sommige se laste is sigbaar, soos siektes en finansiëel, dood, hartseer. Ander se laste is onsigbaar, hartseer, teleurstelling, vrees en selfs eensaamheid. God het my en jou nie geskep om alleen deur die lewe te gaan nie, maar om mekaar se laste te dra. Hy plaas ons in 'n geloofsfamilie waar ons mekaar kan ondersteun. En as die een lid ly, dan ly die hele liggaam. Net soos wanneer die een buis dood is, die hele lig dood is. Soos ek en jy veronderstel om mekaar se laste te voel en dit te dra, sodat ons mekaar weer kan help om lig te gee. Om iemand se laste te dra, beteken nie dat ons hulle probleme kan oplos nie. Dit beteken dat ons langs hulle staan, saam met hulle bid, hulle kan bemoedig en hulle help waar hulle nie meer kan nie, om hulle te herinner dat God hulle nie verlaat het nie. Wanneer ons mekaar se laste dra, weerspieël ons God se liefde vir die mense. Jesus het immers die grootste las van almal gedra, toe in die kruis van Golgotha ons sondes gedra het en ons siektes vir ons opkom los het. Here, vanmôre besef ek dat ons kan nie alleen deur die lewe gaan nie. Help ons, Here, om te sien wanneer ander mense se ligte besig is om flou te raak, sodat ons in hierdie wêreld 'n verskil kan maak. Amen.